Ontdek die waarheid van die Bybel. Die boek Spreuke, deel 469. Ek is professor Hans Retlinger van die eerste gemeente van Javashua in Suid-Afrika, Pretoria, Montana, ook internasionaal. Sou jy belangstel in enige van my boeke wat ek geskryf het. Ek dink spesifiek aan, is dit Armageddon? Dis 'n A4 boek, so amper 500 bladsye dik. Inligting wat jy nie sal glo nie. Sou jy belangstel of 'n vraag het of iets wat kortliks wil deel, kontak my by ons WhatsApp nommer 0722 367 124 en vir ouens wat van oorsee af, die kode is +27 vir Suid-Afrika, die internasionale kode. Gaan na my webtuiste https://javashua.co.za, soos wat jy hierbo kan sien. As dit dalk die eerste keer is dat jy na die reeks gaan kyk, jy is altyd welkom, altyd welkom. Gaan na deel 1, begin voor, jy sien by watter getal is ons al, jy 'n magdom inligting gemis. Dit is uiters noodsaaklik dat jy ook inteken op YouTube kanaal, teken in sodat jy die verskillende kennisgewings ontvang. Stuur die kontak vir en natuurlik ons TikTok boodskappe maandag tot Vrydag. Stuur ook die kontak vir jou vriende en kennisse. Hierdie reeks is lewensveranderend. Skryfblokpen en 'n Bybel bydrae 33 Bybel ten minste. Kom ons bid saam. Dis vir ons vanmôre 'n groot voorreg, Vader, soos elke ander môre, om net saam met ons javistiese boeties en sissies te kan stil raak, om te hoor wat U vir ons wil sê, en deur die Ruach HaKodesh vir ons wil leer. Ek bid, Vader, maak ons skoon die woord, daad, gedagte of handeling, om ontvanklik te wees vir die saad van die lewe wat gesaai word. Hoe sê die woord? Hy sê, o Vader, skep in my binneste 'n rein gees. Berei ons voor vir die woord, Vader, en dryf dit deur die salwing van die Ruach HaKodesh. Ons wil vanmôre vir hulle bid wat krank is, raak hulle aan. Halleluja. Hulle wat krank is, hulle wat siek is. Net U kan, Vader, in die naam van Javashua. Hulle wat benoud is, hulle wat probleme het, hulle wat in stryd is, hulle wat nie uitkoms sien nie. Dankie vanmôre dat U deur die Ruach HaKodesh met elkeen van ons deel. Salf die woord, maak dit lewend, ons bid dit in die naam bo elke ander naam, die naam Javashua, en elke Javis sê halleluja, halleluja, halleluja. Welkom by ontbyt met Hannes. My keel is so 'n bietjie droog. Ons is al besig met 'n klomp opnames. Welkom by ontbyt met Prof Hannes. Vertrou dat vanoggend se woord vir u 'n groot seën sal wees. Halleluja. Die woord is altyd 'n seën vir my. Prys hom. Dankie vir al die komplimente wat ons kry en die mooi boodskappe. Mense wat net sê dankie vir die woord. Dis ons voorreg. Dis nie reg om dit te doen, hoor. Wanneer daar boodskapies is, hou hulle kort. Maar dit is u kanaal. Ons is deel van 'n geestelike familie. Ons is 'n gemeente in Javashua, soos wat Javashua 'n gemeente gehad het, sonder om 'n kerk te gehad het. Nou die ander ouens gaan nie verstaan wat ons nou van kan praat het nie. Hoekom? Want ons liggame is die tempel van die Ruach, waardeur hy werk. Goed, let op na die beeldspraak, ons kyk Johannes 1 vers 2. Johannes 1 vers 2. Ons het nou gesien, gisteroggend, Johannes 1 vers 1, in die begin was die woord, en die woord was in Javashua, en die woord was Javashua. Halleluja. Kan nie nou oor die goed weer preek nie.
vers 2. Hy, die woord, was in die begin. Hy sê by, in Jahwe die Almagtige, in sy gedagtes. Ek kan dit nie makliker stel as dit nie. Jy sien wat hulle gedoen het die Katolieke met die hersiening van die 1611 King James. Hulle het kom speel met die bewoording. En deur 'n woord te verander, gee totale ander betekenis aan dit wat die skrif veronderstel is om te sê. Soos wanneer hulle kindertjies wil doop, dan quoteer hulle daai skrif in Psalms wat sê, 'n kind word met sondes ontvang en gebore. Nee, dit is nie met sondes nie. Maar hulle sê dit so vinnig. Hulle lieg vir die mense, so gewoon lieg vir die mense. Want 'n kind is met sonde ontvang en gebore, nie met sonde nie. Dit is in sonde, in 'n sondige wêreld. Ons bly in Suid-Afrika waar daar vigs of aids is. Sê te sê ons het vigs of aids, omdat daar buitekant vigs of aids is nie. Nee. So om met in te verander, of in weg te vat en te sê met, gee totale ander betekenis. En dis ook hoe baie kindertjies, miljoene kindertjies oor die jare gedoop is. Omdat die predikant 'n woord verander het, wat totaal ander begrip en betekenis aan die woord gee. Dis hoekom ek altyd sê, wanneer jy met Bybelstudie besig is, vat jou Bybel dat jy dit self lees. Ek moenie 'n ander ou se Bybel lees nie, want hulle druk hulle eie Bybels. Verskillende kerke, verskillende denominasies, hulle eie Bybels. Veral die Jehovah's getuies, moenie uit 'n Jehovah's getuies se Bybels uitlees nie. Goed, hy, die woord, was in die begin in Jahwe die Almagtige, in sy gedagtes. Nou vers 3. Alle dinge het deur hom, dis Jahwe, ontstaan. Dis wat die Bybel sê. Alle dinge het deur hom ontstaan. Nee, alle dinge het nie deur hom ontstaan nie. Jy sien, dis waar hulle kom verander het. Deur hom. Daai deur is verkeerd. Dit is tot hom. Alle dinge het tot hom ontstaan. Vader het als in sy gedagte gehad. Die Seun was in sy gedagte gewees. En alles wat om dit plaasgevind het, is geskep ter wille van wie? Van die Seun. Alle dinge het deur hom. Dit beteken, as ek vers 3 reg interpreteer, dan het hy die son gemaak, en die maan, en die sterre, en dat hy homself gemaak, in Genesis 1 vers 2, toe die lig gemaak is. Nee, sien hoe verward maak ons onsself, en het die kerke ons geleer om te wees. En niemand het ooit gekom en gesê, maar hoe kan die goed waar wees? Hoe kan dit moontlik wees? En dis my soeke in die laaste 50 jaar. Omdat ek 'n eskatoloog is. Ek gaan soek die betekenis van elke ding. Van elke woord. En wat doen Jahwe? Hy kom maak dit oop. As jy soek vir die waarheid, hy's getrou en regverdig om die waarheid aan jou oop te maak. Wil jy die waarheid hê? Of is jy net tevrede om net so 'n godsdienstige tradisie aan te karm, soos 'n perd met 2 oogklappe, net vorentoe, nie links of regs kyk nie. Ek wil links of regs kyk, ek wil sien wat om my aangaan. Dis hoekom die Bybel sê, waak en bid. Alle dinge het tot hom, dis Jahwe, ontstaan. Die woord, die Seun. En sonder hom, die Seun, het nie een ding ontstaan wat ontstaan het nie. Met ander woorde, niks sou gebeur het, as daar nie 'n Seun was nie. Dis wat hy sê. Kom ek lees hom. Alle dinge het deur hom, of eerder tot hom, dis die Seun, die woord, ontstaan.
En sonder hom, dis die Seun, die woord, het nie een ding ontstaan wat nie ontstaan het nie. En sonder hom, as hy nie daar was nie, wat sê dit? Dan was daar nie 'n rede dat daar enigiets anders te moes wees nie. So waar was die Seun? Hy was die bloudruk, die afdruksel, die afskynsel van die heerlikheid van die Vader. Hy het dit hier, die Vader het dit gedink voordat dit was. Die skepping van die engele in die hemel. Hebreërs 1 vers 14. Nou, jy sien al die tyd ons loop met Johannes 1 en met Hebreërs hoofstuk 1. Nou is ons by vers 14. Ek mis 'n paar versies, want ek wil net by die skepping van die engele kom, dan gaan ons terug na Hebreërs 1 vers 4 toe. Die skepping van die engele in die hemel, sê ek het nie nou weggehardloop omdat daar goed wil is wat ek nie met wie kan verduidelik nie. Ek wil net in verhouding bring, vers 14 wat aan die einde toe se kant toe is, moes eintlik vorentoe gewees het. Die skepping van die engele in die hemel, Hebreërs 1 vers 14. Is hulle die engele wat Jahwe Almagtig in die hemel gespreek het. Daar's nie een engel wat met sy hande gemaak was nie. Nou, as u gaan kyk na die lesing wat ek doen, What is your God's name? Dan, en ook die boek Wat jou God se naam, dan praat ek van toe Konstantijn die drie-eenheid geskep het. Daar is 'n Griekse woord wat sê homoousios, met een o, wat beteken not of the same substance. Homoousios, een o, not of the same substance. So, die Arianites het geglo dat die Seun was nie van dieselfde materie, as ek dit aan so, geestelike materie, as die Vader nie. Wat 100% reg is. Want ons gaan sien, waarvan was die Seun gemaak? Maar Konstantijn skep die woord homoousios met twee o's. Homoousios met twee o's, wat beteken made of the same substance. Homoousios met een oor sê, hy is nie van dieselfde materie nie. Homoousios met die twee o's sê, hy kom uit dieselfde materie of geestelike materie. Alright. Kry my boek, Wat is jou God se naam? Daar is soveel informasie, daar verduidelik ek vir jou die hele skepping van die Trinity, die drie-eenigheid. Hebreërs 1 vers 14. Is hulle die engele wat Jahwe Almagtig in die hemel gespreek het? Nie almal dienende geeste wat vir diens van die mense op die aarde uitgestuur word, terwille van die bruid van Jahwe, wie die saligheid of ewige lewe sal beerwe nie. Dit is maklik om te verstaan. Is hulle die engele wat Jahwe Almagtig in die hemel gespreek het? Hy het hulle nie gemaak met sy hande nie. Adam was die heel eerste iets wat Vader ooit in die hemel en op die aarde met sy hande gemaak het. En toe stop hy nie daar nie. Toe blaas hy hom sy ruach asem en hy het 'n ewig lewende siel geword. En dis hoekom ons vandag lewe. Ons het 'n lewende, ewige siel, 'n kognitiewe denkwyse wat nooit kan doodgaan nie. Is hulle die engele wat Jahwe Almagtig in die hemel gespreek het? Nie almal dienende geeste, want dit is 'n vraag. Is hulle nie almal dienende geeste wat vir diens van die mense op die aarde uitgestuur word terwille van die bruid van Jahwe, wie die saligheid of die ewige lewe sal beerwe nie. Verstaan ons dit so? Wat is 'n engel? Hy's 'n dienende gees. Dis al wat 'n engel is. En dan het jy verskillende engele, jy die gewone engele, die wat uitgestuur word, soos in die tyd van Job, in die tyd van Lot, toe die twee engele daar aangekom het.
in Sodom en Gomorra. Engele is altyd in 'n manlike persoonlikheid wanneer hulle uitgestuur word. Die engele sien jy ook die twee getuies daarso in Openbaring wanneer hulle vir 3,5 jaar die evangelie gaan preek aan die Israeliete in Jerusalem. Gaan kyk na my boek, die 2 stelsels tot die boek van Openbaring. Ek gee net, engele is altyd manlike persoonlikhede. So wat gebeur hier so? Hulle is dienende geese. Wat sê engel? Hy's 'n dienende gees. Dis wat die woord sê. Wat vir die bruid gestuur word tot saligheid om die ewige lewe te beerwe. Nou dit vir my is so belangrik, dat u kan verstaan wat daar geskryf staan. Wanneer ons môreoggend as Vader wil aangaan, moet u dood seker maak, u 'n safety belt of 2 by het, want u gaan net jou stoel uitval. Tot môreoggend as Vader wil, Maranatha. Ja, Yeshua kom weer. Halleluja.